Môre sê, ek is nog steeds by die droë boom, by die voëlneste en die voëlfamilie. Dit spreek my op 'n ander vlak ook aan. Ons as huisgesin het in 1990 deel geword van 'n selgroep. En dit het my tweede geestelike tuiste geword, my plek waar ons as familie behoort en wat regtig nog al die jare deur al die fases van ons lewens saam met ons is. Ek het verlede week gedeel 33 jaar in een gemeente, dis my anker, my geestelike tuiste. My vraag vanoggend is waar behoort ek? En ek het my antwoord gekry. Want hierdie voels dis my baie duidelik, dis hier waar hulle behoort. Hier waar daar 'n saamwees is wat hulle waardeer, wat hulle koester. En ja, ons hou hulle nou al 'n rukkie dop. En ek het maar die hande vir mekaar gesê, ons weet nie of dit enigstens moontlik is nie, ons is nie voëlkenners nie, maar ons kan duidelik sien van die voëls beweeg na van die ander neste. Asof hulle so rukkie gaan kuier en dan weer terug gaan na hulle eie nes toe. 'N groot samekoms van 'n familie. Dis waar ons tuis hoort, dis waar ons behoort. Ek dink dis een van die dinge wat in COVID veral gebeur het, dat mense losgemaak is van waar hulle behoort. Die afstand wat geskep is, het mense losgemaak van vriendekringe. Mense losgemaak van familie. En mense ook losgemaak van 'n geestelike tuiste, soos ek en jy dit formeel dan die kerk, 'n gemeente kan noem. Ek vra myself die vraag af, na COVID, dit waar ek behoort het, waar ek deel van was, hoe lyk dit nou? En uit die hart van my werk sal ek moet sê nee, ek het nie losgeraak van die gemeente nie. Maar ja, dinge soos vriendekring, ja, ons kuierpatroon het verander. En die opsoek van daai naby, dis iets wat aandag sal moet geniet. Maar ek kan dit beleef in my gesprekke met mense, die losraak van 'n plek waar ek myself geestelik tuis gevind het. Baie is in daai proses wat dit nog nie weer herstel is nie. So dis my vraag vanoggend vir jou persoonlik. Het jy so 'n plek gehad waar jy tuis was? En was dit een van die gevolge van daai gedwonge afsondering dat jy nou gemaklik geword het in jou eie huis, miskien agter 'n TV-skerm? Of besef jy dat jy dalk weer die behoefte het, soos hierdie familie voels, om te sê, hier wil ek behoort. Gaan nie oor hoe die boom lyk nie. Gaan nie oor watter gemeente jy by inskakel en waar jy aanbid nie. Maar dat jy weer terugkeer na jou boom. En dat jy weer sal deel word. Want ek en jy is deel van die huishouding van die Here. En iewers manifesteer dit in 'n aardse geestelike tuiste. En dit kan ons 'n gemeente noem en in die kleinste vorm, ons kan dit 'n selgroep, 'n groeigroep noem. So ek laat daai vraag in jou midde. En ek wil vir jou sê, neem 'n oomblik en kyk na hierdie familie en hierdie boom. En laat die Here se gees sommer toe om met jou in gesprek te tree. Here, hier is 'n familie van voëls. En hier is een besondere voël wat 'n takkie gevind het vanoggend en wat nie van daai takkie afwyk nie. Asof dit vanoggend sy plek in hierdie hele familie opset is. Of hy sit en waghou, wie sal weet. Maar dis waar hy sit en dis waar hy vanoggend in hierdie huishouding vrede en tuiste gevind het. Here, dankie dat ons ook hier op aarde so iets kan beleef. 'N geestelike tuiste, 'n geestelike huishouding, waar ek my plek het, waar ek kan tuis wees. En dit gaan nie oor hoe die tuiste lyk nie, maar dat dit die plek is wat ek huis noem, my geestelike huis. Here, lei ons om ons geestelike tuiste opnuut te vind en om ons plekkie te vind. Al is dit soos hierdie voeltjie links onder op hierdie boom. Dis my takkie en hier sit ek. En dis vir my genoeg. Dis wat ek geniet vanoggend.
Dankie, Here. Amen. Uitdaging vir die week is so 'n bietjie anders. Stop by jou gunsteling slagter, kry 'n lekker dik skaapchoppie, net enetjie. Steek 'n lekker groot vuur aan en gaan sit alleen by die vuur, braai jou een skaapchoppie. En evalueer dan jou braaivleis ervaring. Op jou eie met een choppie. Hoekom sê ek dit? Ek dink dit is in 'n sekere sin wat baie van ons gedoen het. Kom ons wees eerlik. Om te worship, om te aanbid, om regtig waar saam met ander die Here te loof en te prys. Dis 'n totaal ander ervaring as om dit stoksel alleen op my eie te doen. Om te sit in die erediens saam met ander gelowiges en uit te stap en te sê, "Sjoe, vanoggend was die Here hier." En het jy ook ervaar, hy het net met jou gepraat. Totaal ander ervaring as om dit stoksel alleen iewers agter 'n TV-skerm te beleef. So na die braai van jou alleen choppie, vra jouself dan die vraag af. Het dit nie tyd geword dat ek weer deel word van 'n geestelike tuiste waar ek saam aanbid, saam worship, saam die Here se stem hoor. Maar as ons uitstap sê, "Sjoe, die Here was vanoggend hier en ek wil met jou deel, hy het met my gepraat." Kom ons gaan doen dit. Hê 'n wonderlike week.